Ons is nou by nommer 6. Nommer 6 was eintlik die eerste ding wat ek by die Here gekry het wat vir my verskriklik baie gehelp het om verhouding te verstaan. Hierdie is eintlik vir my die hart van die ding, die verhoudingsproses. As ons hom hier op die bord kan kry, Desmond, daar is 'n verhoudingsproses. Is dit wat julle voor julle het, die Alfa en Omega? Ek dink nie so nie. Dit is maar my eie skepping soos wat ek het by die Here gekry het. Maar dit het my verskriklik baie gehelp. Daar is basies 5 prosesse in elke verhouding. Jou verhouding met die Here, jou huwelik, kinders, enige ander persoon, daar's altyd 5 prosesse wat ek duidelik kon sien deur die jare in mense se lewens. Elke proses het 'n duidelike einde. Wanneer is jy waar en wanneer gaan jy oor na die volgende ene toe? Die eerste fase is wat ons noem die initiatieffase, waar ek 'n hartsopenbaring kry. Die tweede een is as 'n afspraak wat ek kry, ek maak 'n besluit. Die derde een is ek verlaat sekere goed dat ek binne in daai verhouding kan ingaan en ek kleef sekere goed aan sodat ons eenheid kan kry en sodat ons uiteindelik kan geniet wat ons doen. OK, dis nou baie vinnig gesê, maar as ons nou na ons papier kan kyk en ons kyk na die volle prentjie, as ek dit so kan stel, is daar 'n bietjie baie goeders wat daar staan, maar die belangrikste is dat jy sal onthou wat is elke fase se naam wat ons nou genoem het en wat is die skeiding wat elke fase afsluit sodat jy oorgaan in die volgende ene. Natuurlik is dit ook waar dat 'n mens nooit amper sê klaar maak met nommer 1 en ons gaan nooit weer terug na nommer 1 toe nie, want is baie keer amper soos 'n siklus wat jy loop. Dis net dat jy kom aan 'n kant, maar ons loop om die hele tyd soos 'n sirkel. Ons gaan net dieper in 1 en dieper in 2 en dieper in 3 en ons kom terug en ons gaan nog dieper in 1, nog dieper en die verhouding gaan net na dieper en dieper vlakke, as ek dit so kan stel. Uiteindelik die interessante in die hartseer is, en dit is waar al hierdie goed begin het. Ons het baie altyd met huwelike gesit. En tot en met vandag toe wil ek nog nooit 'n huweliksseminar aanbied, want ek was nog nooit oortuig die huwelik het enige probleme nie. Ek het nog nooit 'n huwelik gevind wat huweliksprobleme het nie. Ek het nog net huwelike gevind wat persoonlike probleme in die huwelik het. En mense verstaan nie hoe om verhouding te hanteer. Hulle verstaan hulle self nie. Hulle is nie gevestig in hulle identiteit nie. 'n Huwelik is 'n plek waar die Here twee suksesvolle mense bymekaar bring om net te gel en 'n groter sukses te wees. Die huwelik is absoluut gedoem tot sukses. Ek het geen twyfel daaroor nie. Daar's 'n paar goedjies wat ons kan sê soos huweliksverryking, 'n bietjie rondom finansies, soos 'n paar goed kan doen en romanse en kommunikasie en sulke goed, maar daai goed waarborg ek jou maak ook nog nie die huwelik nie. Dis net sekondêre aspekte wat die heeltyd inspreek. Maar die huwelik in essensie bestaan tussen twee mense wat in 'n verhouding met mekaar is. En as daai verhouding nie werk nie, mense, dan verwerk niks nie. Jy kan dit 'n huwelik noem, jy kan dit wat ook al noem. En as daar nie 'n verhouding is, jy sê dit ook nou nie, huwelik is ongeldig of enigiets nie. Die punt bly, in essensie is daar net 'n huwelik wanneer daar 'n verhouding is. Maar wat ek baie vinnig agtergekom het, en die statistieke sê dit vir ons, dat net 13% huwelike kom deur fase 2. Net 13%. En ek het dit vinnig agtergekom as ek met mense werk. Hulle het hierdie massiewe geveg in hulle lewe en dinge werk nie uit nie. En die grootste rede is, hulle het nooit geleer hoe om deur fase 2 te kom nie. Ek het dit oor en oor en oor in my lewe gesien, en wanneer jy met hierdie mense afsonderlik sit en jy leer hulle hoe om in verhouding deur fase 2 te kom, dan skielik is die huwelik reg. Dan skielik is daar nie meer 'n probleem in die huwelik nie, want die huwelik het nie 'n probleem nie. Die huwelik ontvang net die probleem. Die probleem is nie die huwelik nie. Die probleem is mense dink altyd dis die ander persoon. Dis die ander of die huwelik of wat ook al. Die probleem lê ongelukkig altyd by die ou wie se hare jy kam. Is die sleg nuus vandag. Maar die goeie nuus daarin is, jy kan iets doen daaromtrent. Gelukkig lê die probleem nie by my vrou nie, want dan kan ek niks aan die probleem doen nie. Toe sê ek haar hare kam. Ek kan dan nie verander nie. Ek kan dan nie 'n ander mens maak nie. En as ek die hele tyd voel maar hierdie huwelik gaan nie vorentoe nie, want sy gaan jy in soveel frustrasie beland, jy sal nêrens heen gaan nie. Maar as jy vir jouself kan sê ons het 'n probleem, maar die probleem begin en eindig by my. Ek kan so excel in myself, as ek dit so stel. Ek kan so uitstyg in myself om hierdie ding te hanteer dat dit 'n dinamiek sal veroorsaak waarby sy ingetrek sal word om deel van die oplossing te wil wees.
Want ik denk een ding wat baie belangrijk is, en dat zeg ik altijd in de gunste van die vrouwens, ik denk niet dat als iets soos een moeilijke vrouw nie. Hulle word niet geleerd om moeilijk te word in hulle siel. Hy is sinnig enzovoorts. Maar die vrouw is naar die geest, die meest zachtste, gewilligste, initiatiefgevende persoon wat daar in hierdie hele wereld is. Haar hele wese spreek van, ja, dit staan op hulle gezichten geskryf. Maar hulle kry seer by die mense vir wie hulle ja sê. En dan raak hulle die mekaar en dan begin hulle lijne trek en dan is hulle al hoe meer voorwaardelik in hulle liefde. Maar hulle hele wese skree van een onvoorwaardelike ja liefde wat hulle juist kenmerk in die sterkte van vrou wees en van ma wees. En as ons die vrou kan weer terugkry by die ware sy van wie sy is en wat sy is, dan sal die goeders oplos. So as ons kan begin kyk na ons grafiek of diagramme wat ook al, onthou alle verhoudings val in hierdie ding. As ons miskien hier net van twee kan praat, die so tussendeur met voorbeelde, jou verhouding met die Here en jou verhouding met jou huweliksman. Dat is altijd in een verhouding, eerste fase wat ons noem initiatieffase. Wat is die initiatieffase? Dat is de eerste dag wat ek van Marianne ontmoet het, verseker, want ek het dan nie vir altyd geken nie. Dat was de eerste dag waar ons initiatief, ek het die initiatief geneem om na haar toe te loop, haar te leer ken, vrae te begin vrae in haar leven in te kom, as jy het so kan stel. En in hierdie fase het daar stelselmatig daai ding begin plaasvind van ek het openbaring begin kry van wie sy na harte is. Maar maak nie saak of jy van 'n huweliksverhouding praat of enige ander persoon, soos wat jy die initiatief neem en connect en encounter, die Engels het altyd sulke mooi woorde vir die goed, waar 'n koneksie het met die mense, begin jy die mense leer ken, begin jy hulle hart sien, begin jy hoor hoe klop hulle, wat maak vir hulle belangrik, wat is hulle waardes, wat is hulle persoonlikheid, en moet daar verseker by my 'n gewilligheid wees om dit te kan waardeer. Al is dit miskien nie ek nie, en ek dink, oh, want God het alle mense gemaak wonderlik mooi, soos hy hulle saamgevoeg het met hulle unieke kombinasie. En in hierdie proses kry ek blootstelling aan die ander persoon se hart. In die huweliksfase noem ons dit basies die romantiese fase waar Jesus, ek begin al hoe meer hou van wat ek hier sien. Jy weet, en begin al hoe meer dink, joeg, ek sal nogals lang met so 'n kontakpersoon kan aangaan ensovoorts ensovoorts. So hierdie fase is ongelooflik belangrik dat ons nie hierso, kom ons met fokus moet verloor oor waaroor gaan hierdie fase. Hierdie fase gaan nie oor genieting nie, hierdie fase gaan oor om te leer wie is elke persoon. Want so baie keer in huwelike kom mense by mekaar en ag, is somme net lekker en hulle voeter in die ding in, of hulle, amper sê hulle voeter in die bed voor hulle nog in die huwelik is, weens die lekker deel daarvan, want God het dit gemaak om lekker te wees, verhouding, nie net huweliksverhouding nie, maar ek moet fokus hou, want mense is unieke wesens, en hulle gaan volgens hulle unieke wese optree, en later dan dink jy, Jesus, like, maar jy, nou praat jy so anders, en nou doen jy anders, nee my vriend, jy het net nooit geleer wie is hierdie persoon, jy het net nooit jouself vergewis, en gesorg dat daar 'n openbaring is, jy het sommer 'n paar fases gespring, sodat ek uiteindelik kan kom, want ons allemaal hou van fase 5. Ons allemaal hou van die genieting en die vervulling en die ongelooflike dinamika wat daar in die verhouding is ensovoorts. Ek onthou een aand sit ek met mense in ons in die gemeente en ete die ding het baie geskommel daar in die huwelik ensovoorts. En ek en die vrou raak toe sommer so half uit en sy sê ja, maar dit is nie reg, dat julle so gelukkig getrou gewees en ons is so ensovoorts. Ek sê vir stop dit net daar. Ek sê vir hoor my nou mooi. Alles is vir ons allemaal gegee. Die enigste probleem is jy wil by 5 wees, maar jy wil nie begin by 1, 2, 3 en 4 nie. Jy kan nie 5 kry sonder 1, 2, 3 en 4 nie. En toe raak ek reg uit. Toe sê ek vir, hoe lang gaan jy dit regverdig om by Boetiekie te gaan slaap, want hy het 'n hoesie elke aand, jy weet, maar jy slaap eintlik nooit meer in die hoofslaapkamer nie. Maar is Boetiekie het aandag nodig. Wanneer gaan jy dit verlaat? Wanneer gaan jy ophou kerm oor alles wat jou man dan nou nie doen ensovoorts? Wanneer gaan jy dit verlaat? Wanneer gaan jy ophou moan wanneer jou man vir jou iets vra en jy bietjie moeite moet doen om dit vir hom te gee en om aan te kleef om te sê ek is hier om jou te doen, te dien. Ek gaan jou dien en ek gaan dit doen vir jou. Jy kan nie 5 kry as jy nie 1, 2, 3 en 4 voor dit sit nie. 5 is binne almal van ons, maar ons kan hom nie ontsluit sonder die proses wat ons soontoe loop nie.
En het is makkelijk om te kerm hoe die leven is niet rechtvaardig en andere mensen het meer. Niemand heeft meer gekry nie. Daar is net een proces naar alles toe. Het is makkelijk om te zeggen: hier is een hoop grond en hier is iwers diamanten in. Maar luister, dit kost die cellen van allemaal van ons om die diamanten uit te krijgen. Die ene ou gaan bidden, die andere ou slaan een tankie op daar langs aan en bespied het met die wat noem je het, met sy verkyker, die ander ou bring een graaf en hy werk ochtend, middag en aand die hy hoop. Wat ou gaan die diamante kry? Die ou wat die graaf gebring het. Dit is hoe die lewe werk. Iemand wat die proces aan die gang sit, die kennis by mekaar bring met die vaardigheid en die proces aan die gang sit, zodat ons by die eindpunt kan kom. Want die diamant gaan nie die hoop uitspring nie. Hoe kry jy die diamant uit jou vrou uit of uit mense uit? Mense, jy moet maar die proces in die gang sit en begin grawe, as ek het so kan stel. En langs die pad gaan jy baie modder ontdek, wanneer ons grawe, maar weet jy wat, daar is iwers goud daaronder. Moet nie focus verloor, daar is goud in elke mens. Bly gefokus, kom ons werk nou maar net hierdie modder weg. Weet jy wat, ek soek die goud in jou leven, my broer, hierdie ander goeders, ons gaat iwers daarmee deel, maar moet nie waar nie, kom ons kom uit by die goud uit, want as ons nie by die goud uit kom nie, gaan ons die proces verskrikkelijk frustrerend vind. En ons gaan vir onszelf sê, dat is geen hoop in hierdie scenario nie. So die eerste fase is daar om initiatief te neem, so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gestuur het, om vir jou en my te kom sterwe, hy het die initiatief geneem en in ons leven ingekom. Jy en ek hou van Every Nation's Accent, wat sê, mense, reik uit na mense, connect net een bykie, praat net een bykie met die vreemdelinge. Elke vreemdeling lyk vir jou soos 'n totale onbekende niks, maar weet jy wat, as jy met hom praat, dan kom jy achter, elke mens is 'n goudmyn vol goud. Connect net 'n bietjie. Jy kan nie die goud sien as jy nie connect nie, dan moet in nommer 1 punt kom, neem initiatief en stap binnen iemand anders se persoonlike ruimte in. En weet, dat daar gaan nou iets gebeur, want as ek in jou persoonlike ruimte instap, begin goed gebeur. Daar is beweging. Want ek kom nabij aan jou of nie, of wat ook al, enzovoorts. En nou moet ek hierdie verhouding hanteer, want ek is in jou persoonlijke spasie. En as ek nou een duidelijkheid het van wie jy is en wat jy is, enzovoorts, moet ek nou iewers 'n besluit maak, nommer 2, oor waarheen gaan ons nou? Dit maak nie fase 1, kom ons noem het, verkeerd of wat ook ongeldig nie, miskien gaan ons nou in een lang verhouding in, miskien eindig die verhouding nie, miskien besef ek, oh nee, miskien vanuit een werksoogpunt, dit is nie die rechte persoon wat ek gesoek het nie. Maar iewers moet ek een besluit neem, en iewers moet ons hierdie besluit uitspreek en dit vastmaak. Iewers moet ek stap en sê, weet jy wat, ek voel gelei, onthou verhoudingspilare nommer 1, dat die Here of my hart lei my om 'n commitment by hierdie gemeente te maak. Iewers moet jy vir daai meisie sê, jy kan nou nie 3 jaar lang date, en nie vir haar sê, hey, dis my intentie in hierdie saak nie. Jy moet eindelijk van dag 1 af duidelijk met jou intentie wees, en sê, weet jy wat, ek soek verhouding met mense, ek wil my hart enzovoort, as daar enig iets is, wil ek het vir jou sê, ek wil nie onduidelik daarover wees, ek wil niemand aan lijntjies hou enzovoorts nie, daar is ook geen druk daarover nie, ons verwag niks van mekaar, ons kuier net saam, ons gesels saam, en as die Here enig iets sê, sal ek het vir jou sê. En ons is openlik en eerlik daarover, sodat ons nie allerhande goed verwag van mekaar op die einde van die dag. Dan moet 'n besluit geneem word. 'N verhouding is so sterk as wat sy afspraak is. Dus 'n verhouding is net so sterk as wat sy afspraak is en mense hierdie afspraak uitspreek. Ek verstaan dit nie hoe mense, ek praat hier buiten met Christen, kom ons en sê hulle, joh, hierdie gemeente, dit is so wonderlik. Die Here sê vir my, ek moet hier wees, dan duik hulle daarin ensovoorts, tot ons by die punt kom, soos aan alle verhoudings, want dit is wat nou hier gebeur, is dat wanneer jy boor in die grond, nee, wat gebeur met die boor? Jy gaan in die eerste fase, jy gaan hier so dier 'n x hoeveelheid meter, wat hulle booggrond noem, en dan slaan jy blou klip, so die grond werk, en dan gaan ons hier in, dan gaan ons in die moeilike fase van die verhouding in. Dit is nou konflik, in die einde van 2, jy boor hier lekker, dier die lekker goeders in die oudste lewe, jy is so wonderlik, en slaat hier die boor vast, dan sê jy, hier jy het 'n paar goggas, het 'n paar gewoontes, enzovoorts, en nou moet ek of my mond hou, of verdwijn, of disintegreer, of ek moet iets sê, of ek moet kwaad word, jy verstaan, en wat ons gewoonlik doen, is hulle besluit, nie, kom ons trek uit,
Kom ons gaan boer op 'n ander plek, om net na 2 jaar weer blou klip te slaan. En is gewoonlik in die blou klip fase, waar jy dan miskien as gemeenteleier kom, sê my vriend, hey, dit werk nie so nie. Jy kan ons nie net so met mense praat nie. Dan sê hulle, die Here lei my na nuwe velde toe, God gaan aan met my skepingsdoel, ongelukkig kan julle ons my nie help nie, ek gaan soek na 'n ander gemeente. It's amazing, mense het altyd dieselfde woorde. My seisoen is hier verby. Jy beweeg nêrens uit enige gemeente wanneer jy in die blou klip is nie. Want ek sê vir jou, dis die grootste rede hoekom mans se lewens stil staan, is omdat hulle nooit hierdie blou klip gaan nie. Want hulle weier om hierdie blou klip te gaan, want om hierdie blou klip te gaan beteken dit dan moet 'n ander man wees wat 'n slag vir hulle sê, stop jou nonsens. Mens praat nie so nie. Dit werk nie so nie. En ek sê dit nie vir jou omdat ek kwaad is vir jou nie, ek sê dit vir jou omdat ek 'n hart het vir jou. Jy kan ons nie elke aand 9:00, 10:00 by die huis kom en dink, dis fyn nie. Dit is nie fyn nie. Jy het 'n vrou, jy het kinders. Sê vir my, wat sê die Here vir jou moet jy doen? Nee, ek moet 6:00 by die huis wees. Okay, môre aand 6:00 gaan ek jou bel om te hoor of jy by die huis is. Ek gaan jou verantwoordelik hou vir wat jy sê God vir jou sê. Hey, dis nie lekker nie. Maar weet jy wat, as jy nie jouself onder verantwoordelikheid stel nie, dan gaan jy nooit in jou lewe deur die blou klip werk, want die lekker water van 5 lê onder die blou klip. Die water lê nie in die klip nie. Maar weet jy wat die goeie nuus is ook? Jy gaan een keer deur die blou klip. Dan is jy deur. Dan sit hoor en verby. Mense, die beste vriende in my eie lewe is die mense met wie ek die meeste vasgesit het. Ek het 'n vriend waarmee wat ek lang jare mee geken het, hy's net baie ver hier vandaan op die oomblik. Ek bedoel, ons ken mekaar so. Ons het al vir mekaar gesê, wat as ek en hy in 'n gesprek sit, sal jy so ongemaklik raak, jy sal net wil weghardloop. Want ons het niks om weg te steek vir mekaar nie. As ek vir hom wil sê, luister, jy praat met die grootste klomp nonsens, dan sê ek dit vir hom. En hy vat nie offense nie, en hy hardloop nie weg nie, en hy val ook nie in van, jy met jou hart nou toetsie teenoor my, jy moet nie so hard wees of wat ook al nie. Hy weet ek bedoel dit, hy weet ek is lief vir hom, hy weet ek sal my lewe gee vir hom. Maar ons is eerlik met mekaar, ons het niks om weg te steek nie, ons is al lank al hierdie blou klip. Ons verhouding is nie op die tafel nie, ek het ook vir hom gesê die dag toe kom sien. Ek sê, jy gaan van my ontsla raak, nie deur my weg te jaag of my dood te kry, dis al jy my gaan wegkry. So, maak jou besluit. Maar dis ons ooreenkoms. En dis tot vandag toe so. Want daar's 'n commitment in die ding, hoekom wil ek weghardloop, want ons het deur hierdie ding gegaan en het was die beste ding in my lewe was om deur die blou klip te gaan en het hy my baie keer sleg gesê dat ek gevoel het om 10 myle te hardloop. Ja, maar weet jy wat die beste ding was, ek het gebly. Want hy was elke keer reg. Maar as man hou ek nie daarvan dat jy vir my die goed sê nie. Maar ek het dit nodig gehad en hy het dit nodig gehad. En so het ons mekaar gevorm en ons kom by die punt waar ons 'n intimiteit het wat, ach man, daar's niks meer in die lewe wat ons mekaar kan sê wat kan ons afronteer of ons verhouding kan bedreig of so iets nie. So is lank al verby daai punt. Want ons het die dag toe ons mekaar gesien het gesê ons is op pad nêrens heen nie. In terme van weghardloop. Maar wanneer hierdie goed gebeur dan 'n afspraak kom en ons begin nouer aan mekaar kom, hoe kan twee mense saamloop Amos 3 vers 3 as hulle nie 'n afspraak het nie? En die oomblik as daar 'n afspraak kom mense, dan skielik begin die verskille na vore kom. Dis normaal. Konflik is een ding wat jy moet besef, is die mees normale ding wat in enige verhouding sal gebeur in fase 2. En jy moet leer om konflik te omhels. Ongelukkig in ons persoonlikheidsprofiele, is daar net een persoonlikheidsprofiel wat hou van konflik en dit is die D-mense. Hulle hou van konflik indien die konflik net oor iemand anders gaan. Hulle hou ook nie van konflik as die konflik oor hulle gaan nie. Niemand hou daarvan as daar konflik oor sy eie lewe is nie. Hoor my mooi. Maar weet jy wat, dit gaan nie oor hou of nie hou van nie. Dis 'n kwessie van, dis 'n fase waar my swakpunte, my ongeskaafde areas, goeters wat moet in lyn kom, geopenbaar word. En ek gaan een van twee goed doen. Ek gaan of loop en in 'n ander area kom en dalk nooit weer dieper as dit in verhoudings gaan nie. Want ek weet, so ek kom net nie te naby aan jou dat ons bietjie baie persoonlik raak nie. En ek sien dit by mense, hulle bly net so in die veilige, sagte area sone. Ons kies ons taal so, alles so, ons gaan net nie dieper, ons kies ons afsprake sodat ons nie by daai punt kom waar ons in hierdie vonkespad sone kom nie. Maar dis die grootste onreg wat jy vir jou eie lewe aandoen. Want dit gaan maak dat jy nie by genieting gaan uitkom nie. En die hele lewe gaan vir jou 'n survival word. Dit gaan 'n punt word waar jy net
Want jy gaan constant hierdie zone slaan, maar jy gaan constant moet bly weghardloop om nie daarin te gaan nie. Dan sê jy besluit, jy gaan daardeur. Jy gaan eenmaal daardeur en dis oor en verby. Moet jy by konflik kom, want soos ons daar gesê het, dit is die troufase waar ons die afspraak het, ons maak mondelings die ding, ons harte moet uitgesorteer wees, hoekom maak ons hierdie besluit, ons moet dit kan definieer vir mekaar, want as die volgende fase kom, wat wel die moeiliker fase is, wat normaal is, moet ek hierdie ding kan hanteer, en as hierdie goed nie in plek is, gaan jy dit nie kan hanteer nie. Dis hoekom jy kry mense trou, en dan skuil hulle sommer na 3 maande, 6 maande, en dan is alles oor en verby. Dis omdat 1 en 2 is nie in plek nie. En die mense sal nooit weer deur 1 en 2 gaan nie. Hulle sal 'n lyn trek. Jy kry hierdie ding wat ons sê, mense het lyne in hulle hart. Want hy het seer gekry, en sy seer begin praat met hom, en sê vir hom, maar weet jy wat, mens gaan nooit so reguit, mens praat nie so reguit nie, mens praat nie so diep nie, mens praat nie so nie, want het veroorsaak vonke, so trek 'n lyn, jy gaan nooit weer daar nie. Hy trek lyne soos, mans maak jou net seer. Dan trou hulle weer, want hulle wil graag getroud wees, maar hulle trek 'n lyn. En dis wat ons noem 'n koue vrou, want sy het haar hart toegemaak. Sy wil 'n man hê, haar hele wese begeer het, maar haar siel trek die lyn, want sy glo leen. Want het is nie waar nie, sy het net nie die konflik gewerk om te sê, wat sê God, wat is die normale, en verseker het jy dalk met iemand te doen gekry wat verkeerd opgetree het, maar weet jy wat, dit is nie die normale, hoe God mense gemaak het nie. Wanneer ons in die konflik gaan, moet ek sekere goed nou doen, soos fase 3, om het te kan hanteer. Ek moet vir myself nou oriënteer, luister, ek is nou in hierdie verhouding. Wat was ons afspraak? Wat het ons vir mekaar gesê? Wat is my rol? Wat is my verantwoordelikheid? Wat sê die Here vir my? Is hierdie een fly by night? Is hierdie for keeps? Wat ook al. En nou begin ek myself onder actieve discipline sit. Want die eerste 2 fases was nog lekker gewees. En nou het ons skielik een stremming in die vloei. Want om in die uitbreekfase te kom, waar die water nou gaan uitpop na boontoe en ek die wêreld kan voed, moet ek hier deurkom. En fase 3 en 4 is uitsluitlik geskep daarvoor om jou deur hierdie ding in jou eie hart te kry. Onthou, dis in jou eie hart. Moet ek nou vir myself sê, luister, miskien argument onthalwe, ek as man is getroud met hierdie vrou, ek hardloop nêrens weg nie. That's it. Ons gaan nie mekaar, wat ook al nie, ons gaan besluit, ek maak besluite hoe ek gaan kommunikeer, wat ek gaan sê, ek gaan die identiteit scan en gaan praat en sê, ja maar weet jy wat, jy is goed vir niks, ek moes jou nooit getrou het nie, jy is net useless, jy verstaan, en sê, dis identiteit scanning, as jy daai goed begin praat, begin jy gat grawe vir 'n begrafenis, ek sê vir jou. So jy begin vir jouself oriënteer, ek moet discipline, dis hoe ek voel, maar dis nie hoe ek gaan praat nie. Ek besluit, begin disciplines in my lewe inbring, dat hierdie boer kan ingaan. Vir myself sê, iets moet hierdie boer deurvat, ek moet deurkom. Begin vir myself sê, wat is my verantwoordelikhede? Ja, sy kom miskien nie haar verantwoordelikhede na nie, maar dit is geen verskoning, dat ek nie my verantwoordelikhede nakom. Ek bly by my verantwoordelikhede. Wat is my verantwoordelikheid? Die Here sê, wees lief vir jou vrou. Wat sê die Here vir haar? Onderwerp aan jou man. Ek is nie hier om vir haar te sê, hey, onderwerp aan jou man nie. Dit sal nie werk nie. Ek gaan aan met my rol, met my verantwoordelikhede, wat die Here vir my gegee het, gaan ek mee aan. Ek verlaat, ek brand alle brug af, daar is nie ander brug nie. Elke keer dan kry ons hierdie jong getroudes wat so mekaar se hare, dan sit die vrou daar, dan sê sy, Arnold, het ek nou vir een ding sê, as my man weer vir my dit sê, dan gaan ek terug huis toe. Sê, wat sê jy vir my? Dan gaan jy terug huis toe. Wat huis? Gaan terug na my pa toe. Ek sê maar, jou pa se huis is nie jou huis nie. Jy het mos jou huis verlaat, jy het net een huis, dis die huis waar hy is. Ek sê, dis geen wonder jy kom hier deur hierdie ding nie, want daar is nie 'n commitment in jou hart nie, want jy die hele tyd 'n agterdeur. Ek kan teruggaan. Want ek praat die hele tyd met my ma, en my ma sê, dis fyn, jy kan terugkom. Jou kind kan nie terugkom na jou huis toe nie. Dis nie veronderstel hoe dit is nie. Kan jy jou kind help, ondersteun, verseker? Maar dis die laaste ding dat jy as ma met jou dogter en haar probeer haar aandag, haar fokus wegvat. Sy moet fokus en daai ding met haar man deurwerk. En sy kan een ander huwelik kry waarmee sy praat wat deur haar man goedgekeur is. En jy praat met niemand anders daaroor nie. Sodat ons deur hierdie ding kan kom. Ek brand al die brug af. Ek kyk kom in my nuwe rol in ensovoorts. Die nuwe rolle wat dit is.
Weet, ek dink aan ek dink aan so baie gevalle wat ons sit. Ek bedoel, ek het voorbeeld, dit is normale goed wat gebeur, onthou, toe ek Marianne getrou het, was sy dogter van Rina laat gaan. Die dag, voor ek al getrou het, die dag toe ek al trou, toe word sy vrou van Arno Klaasen. Dis 'n nuwe rol. Sy is nie in beginsel eintlik nommer 1 meer, sy is nog steeds dogter van Rina Lategan, maar dit was haar hoofrol, dis nou 'n ondergeskikte rol. Haar hoofrol is nou, sy is vrou van Marianne. En waar kom huweliksprobleme in, of skoonmaaprobleme? Wanneer skoonma in die huis inkom, en met die dogter begin praat asof sy hier so is, en is 'n primêre verhouding, en sê maar, jy moet maak soos ek sê, of wat ook al, en dan, of die vrou begin, doen sommer enigiets in die huis sonder om die man te vra, want ek en my ma klaar besluit. Jy en jou ma klaar besluit. Jo, hoe werk dit hierso? Mense, ek sien hierdie goed oor en oor en oor. Hoekom? Want dit is nie uitgesorteer. Wat is my rol? Wat is my situasie? Wat is my verantwoordelikhede? Dan kom ons in die huis en dan begin jy vir mense vra. Dan sê ek vir hulle, "Jog, is mooi gordyne hierdie, of hier is 'n mooi pers mat. Dis amazing kleur." Jy sê, "Ja, nee, jy weet, my man haat pers, maar jy's like, ek is so lief vir pers." En dink ek, "Jou man haat pers? Maar die mat is in die huis. Hoe werk dit?" Weet, ek sê nie, dit mag wees dat hy van gesê het, sê mag het koop, maar ek vra nie die vraag, jy verstaan. En jy praat nie baie lang teen, dan kom jy achter, ons is hier by fase 2, ons het nooit deur in konflik gegaan nie, ons kom gewoonlik by 'n punt uit waar, my lewe is my huis, ek maak hier soos ek wil, my man maak soos hy wil in die garage, hy koop wat hy wil in die garage, ek shut up daaroor, ja, is 'n kar, ek hou nie daarvan nie, maar ek gaan spend, man, ek koop hier so, want ons het nie eenheid rondom die huis nie. Ons het hierdie veiligheidszones geskep. Dis jou area en dis my area en elke ou shut up, sodat ons nie konflik kan hê nie. En jy sien dit oral. Sê ek maar, weet jy wat? As jou man nie 'n persmat wil hê nie, dink ek moet jy die persmat uithaal. Ja, maar ek het 'n eie reg in my bestaan en het ek nie ook 'n plek in die lewe nie en wat van my begeertes en my behoeftes en my drome en my klere en my smake? Sê ek, jy het by jou man aangesluit, dis sy huis, nommer 1. En in daardie huis is hy vir alles verantwoordelik en het hy die finale sê. En in daardie huis is hy verantwoordelik vir alles, so hy is ook vir die skottelgoed verantwoordelik, hy is ook vir die doeke verantwoordelik, hy is vir alles verantwoordelik. Jy het getrou met hom, jy het aangesluit by hom as sy hulp. En ek weet, ek is deur hierdie selfe goed, mense, ek praat nie hier uit die lug uit nie. Daar's iets in 'n man, wat die dag as ek weet, die dag as ek weet, Marianne sal enige iets doen wat ek in die huis wil hê. Ek onthou die dag toe ons in ons huis intrek. Sy is pink fanatic. Sê ek vals, verf pink. Man, vuil pink hier, lig pink daar, donker pink daar. Ons het daai hele huis pink geverf, want ek het gevoel ek wil dit vir haar doen. Was nie 2 jaar af die pad hier toe, die is nou te veel pink hier rond hoor. Toe wil sy die pink uit hê. Maar ek onthou, ons het oor ons studeerkamer gordyne het ons 'n groot fight gehad oor allerhande goeders. Maar die feit gaan hier oor, dit gaan nie oor pink of pers of dit nie, dit gaan oor die volgende. Elke man wil graag vir sy vrou die vryheid gee om te doen wat in haar hart is, want hulle weet die beste vir die huis. Ek weet dit. Maar ek weet, as ek by die huis kom vanaand en ek sê ek hou nie van 'n persmat nie, moet sy die eerste een wees wat sê ons haal hom uit. En as sy dit nie sê nie, dan haal ek hom in elk geval uit. Weet jy hoekom? Omdat 'n man is gebou as 'n koning en hy wil graag hê sy vrou moet kan onderwerp aan wat hy sê, maar hy wil dit nie gebruik as 'n middel nie. En daarom sal ek 'n pink mat verdra of 'n persmat as dit vir haar hou, solank ek net weet dat sy kontak my, sy weet dit is in beginsel het sy hier ingetrek, dis nie 'n kwessie van dis 'n magstryd of enige iets nie. Daar is nie 'n kwessie van sy weet sy is die vrou en sy sal vra, dan kom ons by vrouekonferensies, dan sê my vrou, sy sê, as my man 11:00 in die aand 'n koek wil hê, dan staan ek op en bak ek hom. Sê hulle, wat? Laat jy dat 'n man jou so oorheers, en jou man jou vertel om 11:00 in die aand 'n koek te bak, jy's laf. Mens is nie 'n slaaf van 'n man nie. Sê ek het gekies om met hierdie man getrou te wees. Whatever sy behoefte is, sal ek doen. Net een man. Nie ander mans nie, net een man. Want as 'n vrou dit verstaan, dan weet sy oor 'n jaar is sy swanger, dan lê sy 11:00 en 12:00 in daai bed, dan sy lus vir chocolates. Dan sal daai man 12:00 opstaan en die chocolate gaan koop.
Want ons is hier om mekaar te dien en te help. Een man, een vrou. Ek hoef dit nie te doen vir al die ander vrouens nie. Wat maak het saak of het regverdig is of het onregverdig is? Dit is, gaan nie daar oor nie. Dit gaan daar oor. Ek besluit om my lewe neer te lê om jou te dien. Want jy is my huweliksmaat en whatever jy vir my vra, ek sal alles binne my vermoë doen om het vir jou te gee. Whatever die rol ook al is, het verskil van man of vrou teenoor mekaar. Maar ek het my regte neergelê. Ek kom nie meer in hierdie huwelik in van dis my reg. Het jy ook 'n besluit of het jy ook 'n smaak? Of kos het jy 'n smaak? Maar weet jy wat, as jy op jou smaak gaan aandring, gaan jy dit nie kry nie. Maar as jy jou smaak gaan leer lê en verlaat, gaan die eerste persoon wees wat dit vir jou gee, is jou man vir jou sê, hey, kom doen jy dit vir ons. En jy kan doen net wat jy wil, net soos jy dit wil hê. Maar jy moet weet, dit is nie 'n reg en 'n demand nie. Dit is 'n nuwe eenheid waarin ek is. Ek is nie meer single in my eie woonstelletjie wat ek maak soos ek wil nie. En dit geld vir die man ook. Ek moet 'n nuwe eenheid begin bedryf waarin daar verhoudings is. En ek bedoel, my vrou was altyd 'n vroeë slaper, toe ek al getrou het, het sy 8 uur in die aand gaan slaap, en ek het 1 uur in die aand gaan slaap. Jeetle. Nou, iewers moet iemand iets verlaat, want anders sien ons mekaar nooit nie. En dan doen jy dit gewilliglik, ons kom ooreen, wat is die beste vir ons in ons slaappatrone? Die een haal, die een los die tandepaste bysie of doppie, langs aan die ander een los hom boop. Nou oké, kom ons besluit nou, hoe gaan ons dit doen? Maak nie saak wie die een is wat hom langsaan gelos het of nie, as ons besluit die tandepaste bysie word nou opgedraai, dan draai ons hom nou op vir die res van ons lewe. Ons handel die saakie nou af. Soms moet ek verlaat, soms moet sy verlaat, maar ons verlaat ons goeders dat ons eenheid kan kry, dat ons ritme kan kry. Wat is die prys? Ek gee nie om, wat is die prys nie? Ek wil vloei saam met jou. That's the point. Ek wil saam met jou wees dat ons same vloei kan kry en kan vorentoe gaan. Maar ons almal gaan nuwe rolle kry, ons gaan nuwe gesag kry, ons gaan nuwe lewensprosesse in plek moet sit. Ons, ek moet nie, ja, maar ek het nou al baie toegegee. Man, hoor jy, hoeveel jy al toegegee het nie? Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan nie oor jou man nie, dit gaan oor hierdie huwelik. Dis wat ons doen. Dit is waaroor dit nou gaan. Dis ons nuwe fokus, wat ons wil doen. Ons gaan aanpassings moet maak, ons gaan gewoontes moet neerlê. En luister, vergeet van, ja, maar my, verstaan my, ensovoorts. Weet jy wat, op hierdie fase, vergeet van, allemaal moet my verstaan, en allemaal moet weet hoe kosbaar dit. Just do it. Ons doen dit doodeenvoudig omdat ek het doen uit 'n diensbaarheid vir die ander persoon sodat die huwelik by mekaar kan kom. Wanneer ons dan in hierdie fase verlaat, kom daar iets wat baie interessants gebeur. Ons noem het bonding. Het julle al gesien wat gebeur wanneer jy 'n kind regtigtig, jy vat hom badkamer toe, jy praat met hom mooi en hy verstaan mooi die ding en jy gee hom 'n ordentlike pak sla. Wat is die eerste ding wat hy kind met jou doen? Hy gee jou druk. Dis nie wat mense in die gemeente doen nie. Maar ek bedoel, dis wat kinders doen, wat nog ongeskonde is. As iemand jou goeie inspraak gee, gee hom 'n drukkie, eerlik, want dit is, as jy kan, want dit is wat gebeur, wanneer ek leer om prys te gee, nie op my regte te staan nie, maar onder gesag te kom, saam met gesag, my eie gesag, ensovoorts, dan kom daar bonding in die ding. Want weet jy wat, ek sal vandag, vir daai verhoudings waarvoor ek, so baie ingelei het, blou klip gewys. Ek sal enigiets vir daai ouens doen. As daai ou my nou bel en hy het my nodig, sal ek Kaap toe ry vir hom. Geen twyfel. Dis ononderhandelbaar. Ons het soveel gelei langs die pad, ons het soveel mekaar se lewe ingebou. Dit is nie 'n kwessie nie, dis ononderhandelbaar. Want as jy saam gelei het, dan wil jy saam dinge doen en jy wil saam, want jy wil dit bewaar, jy wil dit op die lang termyn hou, want is kosbaar vir jou. En ons gaan maar 'n bietjie saam suffer met mekaar. Ons gaan bietjie onder gesag dinge kom in konflik ensovoorts. Maar as jy begin iets prys gegee het vir 'n verhouding, dan wil jy die verhouding behou. En ons sien dit, gesag is 'n ding wat bonding bring. Gesag is nie 'n ding wat net orde bring nie, dit bring bonding. Gesag beteken nie net die man het gesag, die vrou het ook gesag. Maar ons vind mekaar in ons rolle en ons gesag en ons begin vloei in ons orde. En ons beskerm mekaar se orde en ons veg vir mekaar se orde. Ek is 'n man, God het my man gemaak, ek is die hoof van die huis, ek vra nie om verskoning daarvoor nie. My vrou is die vrou, daar is niks fout met haar, sy is niks minder waardig, sy is gelyk aan my, maar sy is die vrou.
En elke een embrace sy rol en ons beskerm mekaar en ons gaan deur die ding en ons sê, wat as ons iewers saam bietjie gelei het vir 'n ding, dan begin ons om aankleef en ons wil hom behou en hom bewaar. Dis waar ons dan aankom by die bonding. Ek het so baie keer gesien met kinders. Dan sit 'n 14-jarige dogter daar. Sê ek, vertel my van jou pa. Dan kyk sy hom met sulke oë. Dan sê my pa. Man, met sulke dripperige, disrespectful. My pa kan nie eers 'n vlieg in lyn bring nie. My pa kan niks in hierdie lyn in orde bring. My pa kan nie eers iewers vir ons iets initieer. My pa, wat sê ek maar, absolute disrespect. En ek dou hierdie betrokke meisie. Ek sê vir nou wat sê jy nou eintlik vir my? Ek sê, kan ek dit vir jou sê? Jy sê vir my, as my pa net 'n slag wil opstaan en my ordentlike pak slaaf wil gee. Want ek kan myself nie in lyn kry nie. Ja, sê sy, is reg. Mense, dis wat gebeur. Gesag, as gesag reg uitgeoefen word. Ek praat nie net altyd van 'n pak sla nie, maar wanneer 'n inspraak is ook maar 'n bietjie van 'n pak sla. Gevat word, dan bring daar bonding. Dis net so. En dit is die beste ding wat jou band met ander mense is, wanneer jy hulle toelaat om 'n bietjie in te spreek in jou lewe. Bietjie maar die harde woorde te sê. Jy sal nie glo hoe lief raak jy vir daai mense nie. Die mense wat ek vandag die meeste vir omgee is, die mense wie ek toegelaat het om die hardste met my te praat. Dis net, ek weet nie hoekom nie, dis net so. Dis asof jy iets saam met daai mense begin beleef wat jy nie wil prysgee nie. Want in daai hele proses kom jy iets agter, hierdie ou gee om vir my. Hy kon net sowel omgedraai het gesê, man, gaan jou koers, voeter in die gat af, mors jou huwelik op ensovoorts. Hy kon dit gedoen het. Maar hy het die moeite gedoen om te kom wetende dat ek gaan dalk met hom beklei en redeneer en selfregverdiging, het hy te midde en te spyte van alles gekom en gesê, weet jy wat, jy is my so kosbaar, dat in midde van daai moontlikheid sal ek nog steeds vir jou sê. Want ek is op pad nêrens nie. Want hoe jou pad is, kan jy besluit, maar ek is op pad nêrens. Ek waardeer jou as 'n broer, ek gaan dit vir jou sê. Want dit is waaroor verhouding gaan. En as jy in daai ding ingaan, ontdek jy waarde saam met mense wat ongekend is. So ons is dan na die bonding in die aankleeffase. Dit help nie net om goed prys te gee nie, ons moet nou iewers saam begin bou. Ons moet iets konstruktief saam bou. Die lewe gaan nie net om negatiewe te verloor nie, die lewe gaan daaroor om positiewe in te kry. As jou man dan vir jou vra 11:00 vir 'n koek, bakkie koek. Hoekom? Want ek dien hom daardeur. Wat ook al. Moenie vir jouself sê is dit regverdig ensovoorts. Mense in hierdie is veral, as ek dit kan sê, geldig as dit dan veral by die seksuele kom. Ja, maar ek is moeg. Ja, maar daai, weet jy wat, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor jy gee vir die ander persoon whatever moontlik is binne jou vermoë, solank as wat dit nog moontlik is, gee jy dit al is dit nie eers noem dit gemaklik die beste die wat ook al nie, want daar is nie ideale situasies nie. Dis 'n besluit wat ek maak om iemand anders te dien en te help ensovoorts. Sodat ek net besluit, weet jy wat, dis 'n commitment. Het sê dit dan oor chocolates gaan of het sê dit gaan oor die seksuele of het sê dit gaan oor wat ook al. Ek maak 'n besluit om uit 'n diensbare hart my verantwoordelikhede na te kom. En dit bring 'n totale ander atmosfeer. 'n Totaal ander verhouding, dit bewaar die chemistry wat jy al die jare soek. Want as jy die chemistry wil behou van fase 1, moet jy 2, 3 en 4 doen. En dan as jy in 5 kom, dan word hierdie chemistry 'n absolute fontein. Dan kan jy nie glo die lewe is so lekker nie. Dis asof jy kyk en sê, man, daai fase 1 is eintlik maar nog kinderspeletjies gewees. Dit was eintlik net kindergarten. En as ek vandag terugkyk vanaf 5, dan sê ek dit maak my hart seer om te sien hoeveel huwelike 5 mis. Maar hulle mis dit omdat hulle is so besig om hulle self te red en hulle self te regverdig en te kyk met hoe min ek kan deur hierdie verhouding kom en wat ook al. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Gee jouself, gee jou hart. Ja, maar my vrou verstaan nie al. Ek gee nie om man, bly gee, bly vertrou, bly waardeer. Bly by wat die Here in jou hart gesit het. Iewers sal jy hom oorrompel en iewers sal hy omdraai. By verklewing sê ons, moet ek seker goed los, ek moet seker goed begin omhels. As jou man hou van pampoen, dan kook jy pampoen. As jou vrou hou van chocolates, dan koop jy chocolates. Dit werk net so. Doen vir hulle wat binne hulle wêreld lekker is. Goed is, nice is, mooi is ensovoorts. Daar moet 'n omhelsing wees, daar moet 'n ineengroei wees, ek moet begin dit verdedig wat vir die ander persoon belangrik is. Al is dit dalk in jou wêreld nie die belangrikste ding nie.
kry focus en discipline rondom hierdie saak. En dan, uit dit uit, begin daar dan een eenheid groei. Het kom net normaal, onthou verhouding is organies. Ek neem die stappe en die Here bring die organische manifestatie daarvan. Begin ons dan die eenheid beleef en in hierdie eenheid begin daar absoluut wat dit wat Psalm 133 sê, daar waar mense in eenheid is, gebied die Here sy seën. Sien jy seën, heerlijkheid, blijdschap, voorspoed, voorsiening. Mense, as ek vandag een ding kan sê, selfs in my financiële lewe, ek was financieel absoluut eindelijk onverantwoordelik. Ek het regtig die Here vertrou, die Here het altyd ons nagesien, die Here het ons altyd voorsien, dis nie dat ek niks gedoen het, dis nie dat ek nie die verantwoordelikheid opgeneem het, maar ek moes baie dinge gedoen het wat ek nooit gedoen het nie. Maar die Here het dit gered hierdie jare, omdat ek was opreg in my hart, nommer 1, en nommer 2, ek was in eenheid altyd. En daai twee goed is 'n wenresep. Bly opreg, al weet jy nie alles nie, bly opreg en bly in eenheid in jou huwelik. God sal vir jou intree. Maar dit bly so dat omdat ek self sekere stappe nie geneem het nie, het sekere goed buite gebly. Of nie gemanifesteer, want dit verg my stap. Ek kan nie verwag dat God moet net 1 miljoen rand in 'n bankrekening damp en houde en of wat ook al nie. God sê, geef vir my iets, jy is nie meer 'n kind nie, 'n kind vra en hy kry. 'N jong man begin werk en arbei. 'N vader is op 'n punt waar hy met wysheid kan begin arbei. So as jy vir my sê, jy's 'n kind, dan sê ek vir jou geloof, net geloof kan werk. Want my ouer, my kinders staan in die oggend op en dan maak hulle die kas toe oop en glo hulle daar's kos. En as daar nie melk in die yskas nie is nie, hoor jy dit die hele huis deur. Hier's nie melk nie. Hoekom? Want hulle is in 'n geloof dat pa sal sorg en hulle is reg. Maar daar kom 'n dag wanneer jy uit jou eie woonstel my bel en die deur opmaak en sê pa, ek het hierdie deur opgemaak en hier's nie melk nie. In my yskas nie. Wel, dis jou saak. Jy het nie gekoop nie. Dis nie meer my saak nie. Jy's nou 'n jong man. Jy sorg nou self vir wat in hy yskas is. Daar's fases waardeur ons gaan. Dit maak nie geloof ongeldig nie. Ons verlaat nooit geloof nie, maar daar's aktivering ook. Daar's planne, daar's maniere hoe die Here vir ons blessings release, nie net deur te glo nie. Hoe hy wil hê ons moet planne en goed maak sodat ons uiteindelik kan kom by hierdie genietingsfase. En my vraag is, hoe graag wil jy daai genietingsfase hê? Dis hierdie fase van die blou klip 2 en 3 is nie lekker nie mense, maar is ook nie so erg nie. Jy moet net iewers 'n bietjie vir jouself sê, daar is maar selflewe in my wat ook moet sterf of afgelê word. Dis maar die proses. Waar is die onkruid in jou lewe? Vra vir jou opregte broer, hey, waar is die onkruid in my lewe? Hulle het dit lank al gesien. Moenie worry nie, hulle het net nog nie vir jou gesê nie. Die maklikste ding is, ek sê altyd vir mense, ek verstaan nie hierdie ding nie. Want dit is die probleem van selfsug, selfbeskerming. Dan sê ek vir mense, hier sit ek met Mariaan. Sy het 6 kinders groot gemaak, sy het hulle geleer om op 2 maande deur te slaap. Jy ken ons, jy is persoonlike huisvriende van ons. Jou eie kinders slaap op 5 maande nie deur nie, nie op 1 jaar nie, nie op 3 jaar nie. Jy suffer, jy kan in die oggende nie opstaan nie. Maar jy sal nie die moeite doen om na hierdie persoon toe te stap en te sê, wat doen ek verkeerd nie? Want jy doen obvious iets verkeerd. Maar jy sal nie ter wille van jouself en jou leiding opstaan en vir die persoon vra, want sy gaan iets vir jou sê wat nie lekker gaan wees nie. Want niks gaan verander as jy iets nie verander nie. En die verandering gaan nie lekker wees nie, maar dit gaan iewers verander en ophou. Gun jy jouself dan net hierdie leiding om elke nag 10 bottels te gee, of wil jy nie ook deurslaap tussen 8 en 6 nie? Jy kan. Kom net by 'n punt waar iemand jou dit leer. En vir jou sê, dis die stappe hoe ons dit doen. Maar sy gaan vir jou sê, moenie daai ding doen nie. Moenie daai ding doen nie. En jy moet dit omhels of jy moet sê, ag man, storie jou. Want die konflik in daai scenario is die volgende. Dat soos ons altyd sê, daar's nie 'n stout kind nie, daar's 'n stout ouer. Daar's nie 'n ongedissiplineerde kind nie, daar's 'n ongedissiplineerde ouer. Want jy kan nie jou kind dissiplineer verder as wat jy is nie. En ek bedoel, dis hoekom jy dalk, hoekom jy nie kan ophou vir jou kind aanhoudend kos reg hierdie dag gee nie, is omdat jy jou eie hande nie van die kos reg hierdie dag kan afhou nie. Dis eenvoudig. Dis nie verkeerd om iewers in die dag iets te eet nie, maar ons hou nie net aan eet nie, daar moet dissiplines kom.
in al mijn verhoudings, want dit is verlaat beteken, ek moet disciplines in mijn leven krijgen. Ek moet een nieuwe positieve discipline krijgen bij aankleef, om dan uiteindelijk daardoor te gaan. Ons maak klaar net vanaf Desmond op die volgende skyfie. Ja, hulle sê altijd in verhouding, we start with romance, reality, conflict, en dan het ons division. Romance, realiteit, conflict, en dan verdeel ons. Dan word ons volgens ons persoonlijkheidsprofiele of een cowboy, ons skiet net die hele tijd, drrr, of ons gaan hier in stilstuipe in, soos die Eskimo, gaan hier in ons hokkie in, ons gaan kruip weg daar, ons sal een beetje later weer terugkom naar daar ene op toe. Ik denk dit is, op die einde van die dag moet ons orde krijgen. Wat is orde? Orde is rolle plus gezag. Allemaal het orde, allemaal het rolle en allemaal het gezag. Het is niet een kwestie van, vind net wie is boe en wie is waar, wie is die baas nie, dit is niet waar het gaan nie. Dit is die amazingste ding, alle mensen, my kinders het allemaal ook rolle en gezag. En het is amazing hoe hulle mekaar kan vind, wanneer hulle mekaar se rolle en gezag erken. Daar is net een ouboed, as jy het so kan stel. Hy het dit nie verdien om het te wees nie, hy is aangestel deur geboorte. Verstaan, dit geldt voor alles, dat is een ousis, maar dat is allemaal het iets, en jy krijgt dit deur geboorte. Ons hoef het nie te beklein nie, ons hoef het nie te ontneem nie, ons gun dit vir mekaar, ons eer mekaar daar, en skielik begin het vir allemaal werk, en help het mekaar, want allemaal van ons, en dit verander die hele tyd, dit is nog die ergste. En ik moet constant veranderingen in mijn eigen kop aanbrengen. Om te zeggen, maar hoe moet ik nou optreden in hierdie scenario? Ik sluit af met hierdie voorbeeld. Ik kom een dag in die Oost-Transvaal. En ik praat die aand juist oor hierdie ding in een celgroep. Ik sê vir hulle mense, jy weet wat, hierdie goeders is nou soos wat ik altijd zie. Dan kom ik hier op die plaas. Dan is het nou pa en dochter en die se man en dan die seun en die se vrou en daar ook nou nog meer en hulle boer allemaal so lekker saam, jy weet. En, maar hulle het nooit ooreenkomst nie, hulle het nooit met mekaar besluit wie is wat, wie krijg wat enzovoorts nie, hulle weet, daar is nie ooreenkomst in die scenario nie, dat is lekker baie conflict en dan roei hierdie ding so oor mekaar. Ons Afrikaanse families is excellent daarmee. Ons doen alles sonder ooreenkomste en afsprake en ons rol mekaar. Maar kom so en ek verduidelik die goed so vir hulle, maar ek kan sien, mense raak so ongemakkelijk, jong. Jy kan net sien. Ek dacht nou nie, is miskien nou net bykie nabij, hier praat met hulle, ek sê maar, verstaan julle dit? Maar nie een sê, ja nie. Nou gaan ek weer die ding, ek sê, verstaan julle dit? Maar ek sien, hier is iewers iets groot fout. Toe Klaas die aand en ek vraag die ou wat my geroep, ek sê, hy sê vir my, weet jy wat, behalwe ons wat hier sit, is allemaal hierdie mense, een familie. Hulle boer allemaal op een plaas. Pa het nooit ooreen gekom, wie betaal hy wat nie. So sissie voel, omdat pa my man nie genoeg betaal nie, gaan sy een boerderijkie daar op die hoek van die massieve plaas, gaan sy skaapboerderijkie opsit. Want pa mis nie eens die grond, hy gebruik het nie eens nie. Maar pa het nou intussen achtergekom, daar is een boerderijkie op die hoek van die plaas, so een keer een maand gaan haal hy vir my skaapie. Want het is my weiding, jy weet. Maar hy hoef ook het nie vir hulle te sê nie, want daar is baie skaapies, jy verstaan. En so gaan hulle aan. En allemaal is bezig om teen allemaal en onder allemaal enzovoort. En wat leidt daaronder op uiteindelijk? Die verhoudings leidt daaronder. Eindelijk een ongelooflijke, fantastische klomp mensen. Fantastische klomp mensen. Maar hulle verhoudings is bezig om elkaar die harnas in te jagen. Omdat hulle niet die proces loop wat daar is nie. Ek denk dis meest bybels wat hulle doen om so saam te boer. Maar dat kan niet werk als ons niet een verhoudingsproces loop en daar goed uitsorteer en dit doen nie. Oké, baie dankie.